Durban het 'n baie spesiale plek noord van die Umgeni riviermond wat net elke derde Saterdagoggend oop is vir die publiek. Die Beachwood Mangrove Natuurreservaat is een van die laaste beskermde wortelboomwoude aan die KwaZulu-Natal kus. Kyk, ek verstaan hoekom 'n mangrove 'n wortelboom genoem word in Afrikaans. Ek stem met jou heeltemal saam. Soos jy kan sien, oral waar jy kyk, is daar net wortels. In hierdie reservaat kry ons 'n wit wortelboom en 'n swart wortelboom en 'n rooi wortelboom. En dit word geïdentifiseer deur die kleur van hulle bas. Soos jy kan sien, hier is 'n wit mangrove. Die wortels lyk net soos potloode. Dit help om asem te skep as dit hoogwater is. Soos 'n duiker se snorkel. Jy kan so sê. Hier het ons 'n voorbeeld van 'n swart mangrove. Die swart mangrove, jy kan sien, die wortels lyk net soos 'n elmboog of 'n knie wat uit die sand uitsteek. En ook die bas is donkerder as die wit mangrove. As we see, the red mangrove basically have propped roots, so that helps stabilize the mangrove itself against any storm surges that actually occur within a mangrove ecosystem. Die wortelbome beskerm ook die grond teen uiterste weer. Dit stabiliseer die kuslyn en bied 'n lewende teel- en voedingsaarde vir voëls, vis en ander diere. 75% van die tipe ekosisteme kom in 15 lande voor. Die swart en wit wortelbome se sade is kleiner as die rooiesin, sodat die getye dieper na die binneland kan versprei. Die wit mangroves wat daar groei, hulle is mooi voorbeelde van klein, jong wit mangrove boontjies en hulle bied beskerming aan vir die swart mangroves wat agter hulle groei om met hoogwater dat hulle nou nie wegspoel nie. Nou, hoe groei hulle nou? Hier is nou 'n voorbeeld van 'n wit mangrove saad. Dit dryf bo op die water vir so 5 dae en dan germinate hy. Dan spoel hy weer terug op die land en dan begin hy dadelik om wortels te skiet, want hy moet homself vestig binne in 24 uur dat hy nie weer uitspoel met die volgende hoogwater. Hier is 'n voorbeeld van die rooi wortelboom se saad. Hy val so grond toe, dan vestig hy homself binne 24 uur. En laastens het ek 'n voorbeeld vir jou van die swart wortelboom se saad. Dis bietjie korter en bietjie dikker as die rooi wortelboom se saad, maar hy vestig homself in die grond omtrent dieselfde as die rooi wortelboom se saad. Die rooi wortelboom is 'n gewilde kleurmiddel en in 1230 al het die Arabiërs wortelbome gebruik vir mond- en velsere en om brandstof, wyn en tannien te maak. Maar onthou, vandag is dit beskermde plante. Nog 'n interessante ding van die swart wortelboom is die manier waarop hulle van hulle oorskietsout ontslae raak. Jy sal sien op elke bos is daar 'n geel blaar. Die blaar absorbeer die sout en dan val hy grond toe en dan word hy kos vir die rooi mangrove krappe. Die reservaat het meer as 1 miljoen krappe en meeste, soos die rooi mangrove krap, leef slegs in woude. Hulle begrawe blare onder die grond en eet dit dan later. Verder is hulle een van 2 soorte krappe wat kan boomklim om hul teen gevaar te beskerm. Another interesting animal we have is basically an invertebrate called a climbing whelk. The climbing whelks are an indicator as to what the tide is like at Beachwood Mangrove Nature Reserve. The researchers have taken them to a laboratory and wondered what happened to the climbing whelks and couldn't find them in the tank. What it indicated was that it was high tide at Beachwood Mangrove Nature Reserve, so they tended to climb up out of the tank up onto the wall. So if you happen to take climbing whelks anywhere in the world, it will basically indicate the tide where they have been collected is either high or low. Wel, lyk my julle het slim diertjies en bome in hierdie reservaat. Die climbing whelks word in Afrikaans klimwilke genoem en is 'n soort seeslak. Ander diere om vooruit te kyk is klimvisse of mudskippers, 'n amfibiese vis wat ewe goed op land as in die water aard, en dan ook die bedreigde KZN dwergverkleurmannetjie. Guys, I think we should take a stop here in order to have a look and see what the role that the vegetation plays. Due to the strong storm surges we're getting due to climate change, at present, this serves as a buffer with regard to all the dune vegetation that we have here. It traps basically all the sand from basically migrating inland. Should we not have this, all our infrastructure would basically be destroyed. Ek kan sien hoekom hierdie belangrik is, anders is al die sand in die stad. Ja, hier is 2 plantjies wat ek graag vir julle wil wys. Die eerste een is die bosboontjie wat maar net hier is. Hier is 'n perfekte voorbeeld van 'n bosboontjie. Hier is 'n bosboontjie se saad wat nog aan die plant vas is. Hier is ook 'n voorbeeld van een wat nou afgeval het en klaar uitgedroog het. Hierdie plant is belangrik want dit maak dat die sand nie so baie
spoel weer die reën en die water. En die wit plovers is baie lief om hulle nesies daar binne-in te bou, want dit beskerm hulle teen die wind in die see. Dis nou die duinvygie wat daar is. Hy het 'n mooi pers kleurblom en die blare is so dik en die sap van die blare kan jy gebruik om die byt van 'n bloebottel te genees. 'n Paadjie van die houtloopvlak af lei jou na die strand, waarvandaan jy 'n pragtige uitsig oor Umhlanga en Durban se stadsgesig het. Kom kuier en laat hierdie wonderwêreld jou bekoor.